Mei se episode van AfriForum in Fokus werp lig op 'n reeks sleutelkwessies van die skorsing van die nasionale polisiekommissaris en groeiende kommer oor wetstoepassing tot dringende vrae oor elektrisiteitstariewe en grondwetlike regte. Ons kyk ook na optrede teen beweerde roekelose vuurwapengebruik deur politici, sowel as 'n belangrike hofuitspraak wat munisipale tariewe landwyd kan hervorm. In die hoofnuus: Masemola voorlopig geskort, klagte teen politikus Tapelo Amad ingedien, Kaapstad se tariewe, hof beslis in AfriForum se guns, billike elektrisiteitspryse vir verbruikers en beroep op gemeenskappe om saam te werk om artikel 235 te verdedig. Masemola voorlopig geskort. Kommissaris volg in voetspore van lang lys mislukte voorgangers. AfriForum sê generaal Fanny Mosamela se voorlopige skorsing wys op die langdurige verval binne die SAPD. Hy verskyn op 4 aanklagte ingevolge die wet op openbare finansiële bestuur, wat verband hou met beweerde onreëlmatige tender van R360 miljoen. Generaal Puleng Depane is as waarnemende kommissaris aangewys. AfriForum waarsku, die stap kan verdere onsekerheid en laer vertroue in die polisiediens veroorsaak. AfriForum lê klagte teen nog 'n skietlustige politikus. AfriForum het klagte by die SAPD ingedien teen die Johannesburgse politikus Tapelo Amad na 'n video waarin 'n man gloofskote tydens 'n begrafnis afvuur. Volgens AfriForum volg die stap weens beweerde versuim deur owerhede om op te tree. Ons vra dat verskeie oortredings van die wet op die beheer van vuurwapens ondersoek word. AfriForum beklemtoon dat niemand bo die reg is nie en waarsku dat roekelose vuurwapengebruik en 'n gebrek aan optrede 'n kultuur van strafloosheid aanmoedig. Hof beslis in AfriForum se guns, Kaapstad se tariewe moet gegrond wees op werklike gebruik. Die Hooggeregshof in Kaapstad het beslis dat die metro se watertariefmodel gebaseer op eiendomswaarde onwettig is en teen 30 Junie 2026 geskraap moet word. Die hof het bevestig dat munisipale dienste slegs volgens werklike gebruik gehef mag word en nie op indirekte maatstawwe soos eiendomswaarde nie. AfriForum sê die uitspraak het breër implikasies vir munisipaliteite landwyd en dwing hulle om tariefstrukture te hersien volgens die beginsel jy betaal vir wat jy gebruik. Alle oë op NERSA om billike elektrisiteitspryse vir verbruikers te verseker. AfriForum het NERSA gevra of die reguleerder die data in munisipale kostestudies onafhanklik verifieer voordat elektrisiteitstariewe goedgekeur word. Die studies speel 'n sleutelrol in nuwe tariefverhogings. Die munisipale tariefverhogings moet deur NERSA goedgekeur wees voor dit mag deel vorm van die munisipaliteite se GOP-begrotings wat op 1 Julie 2026 in werking moet tree. AfriForum waarsku dat onakkurate data tot onbillike pryse vir verbruikers kan lei en sê NERSA moet nou toesien dat die proses geloofwaardig en regverdig bly. AfriForum doen 'n beroep op gemeenskappe om saam te werk om artikel 235 te verdedig. AfriForum doen 'n beroep op kultuur en ander gemeenskappe om saam te werk om artikel 235 van die grondwet te beskerm. Dit volg na MKP-LP Mzwanele Manyi se voorstel om die artikel wat selfbeskikking erken te skrap. Barend Eis van AfriForum waarsku dat die wysiging 'n bedreiging vir kultuurgemeenskappe se regte en autonomie inhou en moontlik in stryd is met internasionale menseregte verdrae. AfriForum meen die voorstel dui op groter staatsmag en sentralisering ten koste van gemeenskappe se vryhede en doen 'n beroep dat artikel 235 onveranderd behou word. Oorwinning vir Tshwane skole, hof beveel heraansluiting van krag. AfriForum en Laerskool Vida Park het suksesvol 'n dringende hofaansoek gebring nadat verskeie skole se krag deur die Tshwane Metropolitaanse Munisipaliteit afgesny is oor agterstallige eiendomsbelasting. Die hof het nou beveel dat die skole se elektrisiteit onmiddellik herstel moet word. Volgens AfriForum was die skole se kragrekening reeds betaal en het die kragonderbrekings, onderrig, veiligheid en voedingsskemas ernstig ontwrig. AfriForum sê die uitspraak bevestig dat skole nie gestraf kan word vir skuld waarvoor hulle nie verantwoordelik is nie. AfriForum moedig skole in Tshwane metrogebied aan om kragprobleme aan te meld en skadevergoeding te eis. AfriForum sê skole in die stad Tshwane moet kragonderbrekings wat verband hou met eiendomsbelastinggeskille dringend aanmeld en eise vir skadevergoeding instel. Dit volg op 'n dringende hofbevel in die Hooggeregshof in Pretoria, wat bepaal dat kragtoevoer na skole wat reeds vir elektrisiteit betaal het, onmiddellik herstel moet word
en dat verdere afsnydings weens agterstallige eiendomsbelasting nie mag plaasvind nie. Die hof het ook bepaal dat skole wat reeds geraak is, skadevergoeding van die metro kan eis, insluitend kostes soos diesel vir kragopwekkers. AfriForum sê beheerliggame moet alle gevalle aanmeld en die organisasie in kennis stel indien die hofbevel nie nagekom word nie, sodat verdere regstappe geneem kan word indien nodig. Los wettige vuurwapeneienaars, beveilig eerder staatsarsenaal. AfriForum sê die onlangse diefstal van militêre wapens, waaronder aanvalsgewere, wys op ernstige tekortkominge in die staat se beveiliging van sy eie arsenale. Volgens ons word wetsgehoorsame vuurwapeneienaars verkeerdelik blameer vir onwettige wapens, terwyl swak beheer by staatsinstellings die werklike probleem is. AfriForum waarsku dat strenger wapenwette vir burgers nie misdaad sal bekamp nie en doen 'n beroep dat die fokus eerder val op beter sekuriteit, aanspreeklikheid en beheer van staatswapens. AfriForum stel kuberveiligheidsgids bekend om Suid-Afrikaners teen groeiende kubermisdaad te beskerm. AfriForum het 'n nuwe kuberveiligheidsgids bekend gestel om Suid-Afrikaners toe te rus teen die vinnig groeiende bedreiging van kubermisdaad, wat jaarliks tot groot finansiële verliese lei. Ons sê uitvissing, phishing, simruilbedrog, bank- en beleggingsbedrog, sowel as nuwe KI-gedrewe deepfake tegnieke, is van die mees algemene risiko's waarmee gebruikers gekonfronteer word. Volgens AfriForum se hoofwoordvoerder vir gemeenskapsveiligheid, Jacques Broodryk, berus die meeste kubermisdaad nie op tegniese inbraak nie, maar op misleiding en manipulasie van gebruikers self. Hy beklemtoon dat die gids praktiese stappe bied, soos die beskerming van wagwoorde, versigtigheid met skakels en QR-kodes en die verifikasie van finansiële transaksies. AfriForum moedig die publiek aan om verdagte aktiwiteite onmiddellik te rapporteer en hul banke te kontak indien hul slagoffers van kubermisdaad word. Back-and-closure krisis. Regering se voet nou op boere se nek met verkryging, toediening van enstowwe. AfriForum waarsku dat die regering se nuwe plan om back-and-closure te beheer, deur streng beheer oor die verkryging en verspreiding van enstowwe te handhaaf, boere verder onder druk plaas. Ons meen die sentralistiese benadering het reeds tot vertragings, herbesmetting en groter ekonomiese skade gelei, omdat boere en privaat veeartse nie vroeër toegelaat is om self enstowwe te bekom nie. Volgens Lambert de Klerk word daar nou van boere verwag om self vir enstowwe en inentings te betaal, hoewel die koste en voldoeningsvereistes steeds onduidelik is. Ons sê deelname aan die nuwe skema word as vrywillig beskryf, maar boere wat nie deelneem nie kan moontlik steeds sonder toegang tot enstowwe gelaat word en selfs kwarantainemaatreëls in die gesig staar. Ons doen nou 'n beroep op John Steenhuisen om groter betrokkenheid van die privaat sektor toe te laat, sodat die uitbreking vinniger en meer doeltreffend bestuur kan word. AfriForum bied hulp aan SANW met uitvoering van veiligheidsaudits na verskeie inbrake by weermagbasisse. AfriForum het aangebied om die Suid-Afrikaanse Nasionale Weermag by te staan met veiligheidsaudits na onlangse inbrake en wapendiefstal by weermagsfasiliteite in Gauteng. Volgens Jacques Broodryk kan praktiese veiligheidsaudits help om swakpunte by militêre persele te identifiseer en toekomstige sekuriteitsbreuke te voorkom. AfriForum waarsku dat die herhaalde teiken van militêre infrastruktuur 'n ernstige nasionale veiligheidskwessie geword het en vra vir ondersoeke na moontlike syndikaate en interne betrokkenheid. Ons meen gemeenskapsveiligheidsstrukture en buurtwagte pas in sommige gevalle meer doeltreffende sekuriteitsmaatreëls toe as sekere strategiese militêre fasiliteite. AfriForum sê sy aanbod word gemaak in belang van nasionale stabiliteit en openbare veiligheid te midde van toenemende georganiseerde misdaad. AfriForum bevraagteken en eis deursigtigheid oor nuwe Working on Fire tender. AfriForum het 'n paaie aansoek by die Departement van Bosbou, Vissery en Omgewing ingedien om meer inligting te bekom oor die nuwe Working on Fire tender wat aan Tefla Group toegeken is. Ons wil onder meer toegang hê tot dokumentasie oor die tenderproses en die aanstelling van die nuwe diensverskaffer. AfriForum voer aan dat veldbrandbestuur 'n hoogs gespesialiseerde diens is en waarsku dat onbevoegde aanstellingsgemeenskappe die omgewing en die ekonomie kan benadeel. Volgens AfriForum wek Tefla Group se vorige kontrakgeskiedenis kommer nadat 'n projek in Mosselbaai glo gekanselleer is weens swak prestasie en stadige vordering.
Taryn Cooks, AfriForum se rampbestuurspesialis, sê die publiek het die reg om te weet of die maatskappy oor die nodige kundigheid en hulpbronne beskik om gemeenskappe tydens veldbrande te ondersteun. AfriForum eis deursigtigheid oor Johannesburg Metro se 65% verhoging op wateraanvraag bestuursheffing. AfriForum vra dat die Johannesburg Metro dringend verduidelik hoe hy 'n voorgestelde verhoging van sowat 65% in die wateraanvraag bestuursheffing regverdig. Die Metro wil die vaste maandelikse heffing vir huishoudings verhoog van R65 na byna R108 as deel van sy nuwe tariefvoorstelle. AfriForum meen die verhoging plaas 'n onbillike finansiële las op inwoners en kan selfs onwettig wees. Ons het formeel besonderhede versoek oor hoe die heffing bereken is en of dit aan wetlike vereistes van billikheid en deursigtigheid voldoen. Volgens AfriForum verloor die Metro jaarliks meer as R2 miljard weens lekkende infrastruktuur en behoort die fokus eerder op herstelwerk as hoër heffings te wees. AfriForum eis antwoorde van NDOV oor Gupta-uitleweringsproses. AfriForum het die nasionale direkteur van openbare vervolgings versoek om duidelikheid te gee oor die status van die Gupta-uitleweringsproses. Ons wil weet of nuwe uitleweringsaansoeke of onderhandelinge aan die gang is, watter struikelblokke steeds bestaan en of alternatiewe regs weer oorweeg word. Volgens AfriForum bly die Gupta-saak een van die grootste staatskapingsskandale in Suid-Afrika se geskiedenis en ondermyn die voortdurende vertragings openbare vertroue in die regstelsel. Jacques Broodryk, AfriForum se hoofwoordvoerder oor gemeenskapsveiligheid, sê niemand behoort bo die reg verhewe te wees nie en dat die publiek antwoorde verdien oor die vordering van die saak. AfriForum sê hy sal die proses steeds noukeurig moniteer. AfriForum bekommerd oor GDO se verskywing van blame, hersiening van desentralisasie. AfriForum sê hy is bekommerd dat die Gautengse Departement van Onderwys probeer om sy eie rol in skole se munisipale skuld te onderspeel. Dit volg nadat Gauteng se ADR vir onderwys, Lebogang Maile, aangedui het dat die departement die desentralisasie van skole se finansiële bestuur moontlik wil heroorweeg. Volgens AfriForum is 'n groot deel van die huidige krisis die gevolg van die departement se eie wanadministrasie, insluitend agterstallige betalings aan skole en onderspandering op infrastruktuur. Alana Bailey van AfriForum sê skole wat hul finansies verantwoordelik bestuur, behoort meer autonomie te kry, nie minder nie. AfriForum waarsku dat suksesvolle skole nie gestraf moet word vir probleme waarvoor die departement self verantwoordelik is nie. Ons sluit af met vermaaklikheidsnuus. Ons vir jou verleng speelvlak tot Junie na groot aanvraag. Die ikoniese musiekspel Ons vir jou se speelvlak by AfriForum Theater is tot 21 Junie verleng na sterk openbare ondersteuning en verskeie uitverkoopte vertonings. 2 ekstra vertonings is ook vir 16 Junie Jeugdag bygevoeg om aan die groot aanvraag te voldoen. Die produksie geskryf deur Dion Opperman en Sean Els, met musiek deur Johan Foster, vertel die verhaal van oorlog, liefde en opoffering tydens die Tweede Vryheidsoorlog. Die rolverdeling word gelei deur Bok van Blerk, saam met bekende akteurs soos Nadia Bekes en Zorike Snyman. Dit is dan al van my kant af, word deel van die oplossing en sluit dan by AfriForum.